Klipsop. Eendag is daar 'n man wat by 'n klein dorpie aankom. Hy het skaars daar aangekom, toe begin sy maag te grom. O gits, ek is baie honger, besef hy. Net toe kom daar 'n vrou aangestap. "Hallo, kan ek jou help?" vra sy. "Ja," sê die man, "ek besef nou eers ek het nie kos of geld by my nie en ek is verskriklik honger. Het jy dalk vir my iets om te eet?" "Nee, ek is jammer," sê die vrou, "en niemand anders in hierdie dorp gaan jou help nie. Almal is verskriklik arm en die klein bietjie kos wat hulle het, hou hulle vir hulle self, want hulle is hopeloos te bang om te deel met ander mense." "Ag nee," sê die man, "dis nou verskriklik sleg, ek is verskriklik honger." Maar toe die vrou weg is, toe kry hy 'n plan. Hy stap na die naaste dam en begin soek en krap en soek en krap en toe kry hy 'n pragtige klip. Hy bring die klip toe terug dorp toe. Hy kry vir hom 'n groot swart pot en hy steek 'n vuur aan en toe gooi hy die klip in die pot en hy vul dit met water. Na so rukkie, toe begin die water te kook en daar kom baie rook by die pot uit. Toe kom een van die inwoners aangestap. "Hallo, wat ruik so lekker?" "Dis klipsop," sê die man. "Klipsop? Ek ken nie klipsop nie. Wil jy dalk van dit proe?" "Ja, asseblief." Die man sê, "Weet jy wat maak klipsop nog lekkerder? Is sampioene." "Dis nou toevallig," sê die inwoner, "ek het 'n sampioen," en hy gooi dit in die pot. Toe verskyn daar 'n vrou by haar deur. "Wat ruik so lekker?" sê die vrou. "Dis klipsop," sê die man. "Wil jy dalk daarvan hê?" "Ja, graag." "Weet jy wat maak klipsop nog lekkerder?" sê die man. "Is broccoli." "My genigtig, ek het broccoli," sê die vrou. En sy vat die broccoli en gooi dit in die pot. Nie lank daarna nie, toe kom daar 'n seun aangestap. "Wat ruik so lekker?" sê die seun. "Dis klipsop," sê die man. "Wil jy dalk daarvan hê?" "Asseblief, asseblief," sê die seun. "Maar weet jy wat maak klipsop nog lekkerder? Is 'n pampoen." "Ek het 'n pampoen," sê die seun, en hy vat die pampoen en hy gooi hom in die pot. Toe later, toe kom daar nog 'n vrou aangestap. "Hallo, wat ruik so lekker?" "Dis klipsop," sê die man. "Wil jy dalk daarvan proe?" "Graag, asseblief." "Weet jy wat maak klipsop nog lekkerder?" sê die man. "As jy 'n ui ingooi." "Ek het 'n ui," sê die vrou, en sy gooi die ui in die pot. Die man roer die pot en dit kook nog so bietjie en toe besluit hy om vir elkeen 'n bak te skep. 1, 2, 3, 4, 5. Elkeen het 'n bak en hulle eet verskriklik lekker aan die klipsop. "Dis die lekkerste sop wat ek al ooit geproe het," sê die man. "Nee, verseker," sê die vrou. Een vir een is hulle klaar geëet. Hulle bedank die man. "Baie dankie vir alles." En hulle gaan een vir een terug huis toe. Terwyl die man nog eet aan sy laaste bietjie klipsop, toe kom die vrou aan wat hy vroeër in die dorp raak geloop het. "Wil jy dalk van die klipsop hê?" vra die man. "Ek kan nie daarvan eet nie. Ek het niks gegee om in die pot te gooi nie." "Dis nie waar dit gaan nie," sê die man. "Natuurlik mag jy daarvan kry. Mens gee mos nie net vir mense iets omdat jy iets anders wil ontvang nie. So jy kan enige tyd daarvan eet." Hulle het verskriklik lekker geëet en toe hulle klaar is, toe vra die vrou vir hom, "Kan ek jou 'n guns vra? Mag ek asseblief jou klip by jou koop? Dis die lekkerste sop wat ek al ooit geëet het." "Enige tyd," sê die man, en hy vat die klip en hy gee dit vir die vrou. "Maar jy hoef dit nie te koop nie. Jy kan dit kry, maar beloof my, elke keer wat jy klipsop maak, moet jy almal saam kry dat almal saam hulle kos gee en almal met mekaar deel en lekker saam eet." Fluit, fluit, my storie is uit.